Harold, vertel me net gauw, hoe het julle fysika gevind vandag? Ja, dit was baie makkelijk, dit was een billike vraagstel en ons het oor meer as genoeg tyd gehad. En jou? Definitief, een van die makkeliker fysika vraagstelle wat ek die jaar geskryf het. So, dat tyd was ook, in my opinie was tyd te veel gewees vir my, maar ek skryf baie vandag, so ek denk vir die rest nie. En in termen van die rekordexamen, hulle sê dit was heel wat beter as die rekordexamen gewees. Ja, ek dink die Gauteng departement het ons goed voorbereid vir hierdie examen die hierdie rekord enig, so, ja nee. Okay. Was hy een bilie gewees? Nee, van een beker. Hy was ook okay. Okay. In termen van wat is in julle opinie die moeiliker vraag gewees vandag? Definitief, ek sal sê die vraag 9 oor die stroombaan en goed. Dit was bykie confusing gewees vir op die partij deel daarvan. Wil jy, denk jy, hulle probeer uitvang? Ek denk hulle het ons daar probeer uitvang, maar die leraar, die rest van die vraagstel was baie makkelijker, so het balanceer mooi uit. Ja, snak vraagstel. Ok, en dan vir jou, in termen van die volgende vraagstel, chemie, maandag, is julle reg? Ja, hierdie een was baie makkelijk, so ek twyfel dat maandag sin makkelijk gaan wees, hulle gaan hom probeer uitbalanceer, so ons maar goed leer vir hom. Ok. Definitief die uur die naweek inzet. Niks shenanigans of kersmarkt toekom of iets. Ja. Oké.